Goeiedag, ek is Liesel Brits van 90.6 FM Nuus met vandag se plaaslike valdriehoek nuus. Die 21-jarige Michael Pretorius, wat in Junie 'n Sasolburg ongeluk oorleef het waarna sy broer gesterf het, is vanoggend geopereer om sy linkerbeen te amputeer. Dit volg na hy en sy broer Nikki die 28ste Junie in 'n baie ernstige motorongeluk was by die Sasolburg afrit tussen Valpark en Sasolburg. Nikki het ongelukkig die volgende oggend aan sy beserings beswyk. Michael het aanvanklik goed aangesterk in 'n rehabilitasiesentrum in Alberton nadat hy op die 21ste Julie geopereer is om verskeie frakture in sy bene met penne en plate te heg. Michael het egter intussen 'n terugslag gehad. Michael se pa, Nikki Pretorius senior, sê daar het nekrose in sy linkerbeen en voet ingetree. Volgens sy pa het die operasie vandag goed gegaan en is sy been net bo die knie afgesit. Hy moet oor so 4 dae weer ingaan teater toe wanneer die infeksie opgeklaar het. Michael is klaar, hy het die been net bo die knie afgesit. Alles was het mooi geloop, hy het hom nou nie baie mooi toegewerk nie, want hy los hom oop as daar nog weer infeksie is, dat die infeksie kan uitdrein uit die dreinpyp in. Sê oor so 3 of 4 dae sal hulle hom as hy opgehou drein en sug en goed is uitgeloop. As hulle hom weer inbring teater toe om dan mooi te maak. Sê hy het baie mooi bloed toevloei na die stompie toe. Alles baie mooi geloop. Hulle het mooi skoon gemaak, die plate is mooi skoon gemaak, die stewig is. Hulle sê die operasie was 'n groot sukses. Soos hy vir ons gesê het, dit is 'n high profile case, soos hy sê hulle het hulle bes gedoen. Michael behoort binne 2 weke by die huis te wees en te recover. Michael het vanoggend voor die operasie almal vir hulle ondersteuning bedank. Hallo julle, gaan nou in teater toe. Ek het helemaal gewerkt vanmorgen met hierdie amputasie. Ek het vandag is die groot dag vir die amputasie. Maar ja, my pa sal seker maak ek gaan so een van die beste kunsbene kry. Maar daar is as ek uitkom en ek klaar stil is. En ja, dis lekker. Wens my net baie sterkte en hou my in julle gebede. Baie dankie julle. Die Sasolburg SAPD het die publiek versoek om te help om Tinus Nel, wat sedert die begin van die jaar vermis word, op te spoor. Lydens die polisieverslag is Nel 'n 26-jarige wit man wat ly aan 'n spraakversteuring. Hy het glo in Januarie van jaar saam met sy 37-jarige meisie, Wilhelmine, die huis verlaat en het sedertdien nog nie teruggekeer nie. Nel is laaste gesien met 'n blou denimbroek, 'n rooi T-hemp, blou tekkies en 'n blou baadjie. Hy het swart hare en bruin oë. Enige iemand wat moontlik inligting het oor waar hy is, word versoek om speerkonstabel Martens by 079-544-2431 te kontak. En AfriForum sê hy versnel die versterking van veiligheidsnetwerke na aanleiding van 'n kommerwekkende toename in plaasmoorde. Die organisasie se afdeling vir gemeenskapsveiligheid het gedurende die tweede kwartaal van vanjaar 76 plaasaanvalle aangeteken met moorde wat met 'n verstommende 167% gestyg het vergeleke met die vorige kwartaal. 'n Woordvoerder van AfriForum, Jacques Broodryk, beklemtoon die dringendheid om misdadigers vas te trek om te verhinder dat die syfer styg, aangesien slegs 15 oortreders in verband met die aanvalle aangekeer is. En dit is die einde van vandag se 90.6 FM TV nuusbulletin. Volg ons Facebookblad vir meer.